Vandaagse jongmensen staar baie struikelblokke oor die toekomst in die gezicht. Hulle wereld lyk baie anders als die prentjie van die verlede. Als je na school kan gaan studeren, is jou kans om werk te krijgen al klaar baie beter als jou vrienden waar die wereld van werk met net een matriek moet aandurf. Ongeveer 80% van alle mensen wat een of ander vorm van tertiaire opleiding het, het wel werk, maar zelfs met de kwalificatie is je niet verseker van werk nie. Slechts 5% gegradueerdes in die arbeidsmarkt is werkloos. Werklooses met net een matriek maak 29% van die arbeidsmarkt op. Verder is die geleenthede in die arbeidsmarkt skraal. Een kwart van ons landse arbeidskorps soek wel actief werk, maar het nie op die oomblik werk nie. Neem jy onactieve werklooses in acht, mensen wat nie meer werk soek nie, is die werkloosheidskoers baie meer as 25%. Regstellende acties spelen beduidende rol in die aanstelling van jong werkzoekers en die succes wat hulle in die arbeidsmarkt kan behaal. En wanneer jy een werk krijgt, beteken het nie jy is van jou werk verseker nie. Dinge soos afleggings en moeilike economische toestanden bedreig werkzekerheid. Kenners meen die meeste Suid-Afrikaners sal die een of ander tyd in hulle lewe met werkloosheid geconfronteerd worden. Elke werksgeleentheid beteken nie noodwendig sakke vol geld en een lewe van lieksheid nie. Baie mense moet staat maak op 'n extra inkomste om net al die gate toe te stop, om die pot aan die kook en die dak oor die kop te hou. Kenners sê werkers met 'n B-graad kwalifikasie verdien gemiddeld 35% meer as werkers met slegs matriek. Dit is die realiteit van die wêreld van werk. Dit is ook die realiteit wat ons jong mense in gedagte moet hou wanneer hulle begin planne maak vir hulle toekoms in die arbeidsmark. As jy van jongs af entrepreneuriese vaardighede aanleer, sal jy die gereedskap hê om die toekoms meer suksesvol aan te pak. My raad aan jong entrepreneurs is, rus jouself toe. Gaan vir opleiding. Weet, jy kan die wonderlikste produk hê, maar as jy bijvoorbeeld nie bemarkingsopleiding het nie, hoe gaan jy daai produk bemark en dan iemand anders verkoop en geldjies daaruit maak? Rus jouself toe deur finansiële opleiding te kry. Dat jy weet hoe met jou geld te werk, dat jy weet om spaarsamig te wees. Rus jouself toe in jou lyn van industrie. As jy bijvoorbeeld in die vuilzorgindustrie is, dat jy kursus nou en dan doen, dat jy jouself die hele tyd opdateer met wat daar buitenkant aangaan. Want ons moet toegerus wees, ons moet die beste voor ons kliënte kan bied en alle ons te doen, is om die hele tyd te leer. Weet, een ware leier, een ware entrepreneur, sal nooit sê, nou weet ek alles nie. Hulle sal altyd sê, maar ek leer gierig, ek wil meer en meer en meer leer. Hierdie vaardighede sal vir jou een plan B gee, wanneer jy uitdagings in die werksplek ervaar. Die rol van een entrepreneur in een gezonde economie is amper soos iemand wat een legkaart bou. Een entrepreneur kyk rond wat daar oral in die economie is, en dan vat hy al die verskillende stukkies in die economie, en dan sit hy die goeders by mekaar om uiteindelik iets voor te bring. Nou die goeders wat uit hierdie legkaart bestaan in die economie, bestaan uit goed soos bijvoorbeeld menselike kapitaal, dit bestaan uit entrepreneurskap, dit bestaan uit miskien een of ander talent wat iemand het, en as jy al die goed in verskillende maniere by mekaar sit, dan het jy uiteindelik 'n produk of 'n diens wat jy dan lewer as entrepreneur. Met 'n entrepreneuriese ingesteldheid kan jy jou beroep kombineer met jou eie onderneming en uiteindelik vir jouself, eerder as vir iemand anders werk. Maak nie saak of het is om te verkoop en of het is om 'n gebou te gaan ontwikkel en of het is om 'n kreatiewe produk op die mark te sit nie. Dit maak nie saak wat het is nie. Dalk is jou passie om die wonderlikste koeke te bak en bekend te stel in die mark. Maar gaan doen dit waarvan jy hou op die beste van jou vermoë en sukses sal natuurlik volg. Helpende hand verstaan die realiteit waarmee ons jong mense te doen het. Ons wil bydra dat hulle nie slagoffers word nie, maar as oorwinnaars in die arbeidsmark staan. Deur ons unieke entrepreneursopleiding wil ons elkeen die geleentheid bied om 'n entrepreneursingesteldheid te ontwikkel, hulle vaardighede op te skerp en meer oor die besigheidswêreld te leer. Hierdie opwindende, videogebaseerde opleiding gaan jou help om 'n paar vrae oor besigheid te beantwoord. Onder andere, hoe kies ek die regte sakegeleentheid? Wat het ek alles nodig om 'n besigheid te begin? Hoe stel ek 'n besigheidsplan op? Waar kry ek geld vandaan om 'n besigheid te begin? Maar ons gaan jou nie net verveel met teorie nie. Aan die einde van elke video gaan ons jou help om jou besigheidsplan aan te pas en aan te vul sodat jy daai groot idee aan die regte beleggers kan voorlê. Hierdie opleiding vorm ook deel van 'n nasionale entrepreneurskap kompetisie waar alle hoërskoolkinders kan geld wen vir hulle self, maar ook vir hulle skool. Die beste van alles is, die opleiding is gratis. Besluit vandag nog om jou toekoms in jou eie hande te neem en jouself te bemagtig met kennis. Die geld is daar. Suid-Afrika het entrepreneurs nodig.
Besoek ons by www.loopbaan.co.za.